Dag sê en hartelijk welkom bij Regheid met Robinson hier op Litnet. Die 5 jaar termijn van die Nationale Beplanningscommissie verstryk hierdie maand. Die nieuwe commissie zal zijn taak uitgeknip hê. Die COVID-19 pandemie het als deur mekaar gekrap. Die commissie het in 2010 die opdracht bij de destijdse president Jacob Zuma gekry om een nationale ontwikkelingsplan vir die land op te stellen. Dit is gedoen teen 2012 en deur die kabinet goedgekeurd. Maar nu, amper 9 jaar later, blijkt het dat waarschijnlijk niks van die commissiese wenslijst waar gaan worden in 2030. Bijvoorbeeld, het teken groeikoers voor de economie van meer dan 5% is gesteld. Kenners twijfel of het 2% gaan wees. Die werkloosheidscijfer is op 6% gesteld en dit is nu meer dan 30% en meer dan 40% als je die uitgebreide definitie gebruikt. En het zal nog vererger naarmate die coronavirus sy tol is. Die plan is verouderd en moet ingrijpend aangepast worden met realistische doelstellings. So sê ons gast, Dr. Jackie Salier van die Instituut voor Sekuriteitsstudies. En hij is een man wat zelf ook een scenario boek voor die land gepubliceerd heeft. Fate of the Nation. So hartelijk welkom, Jackie. Hier die pandemie heeft ons so getref in Zuid-Afrika dat het waarschijnlijk ons zal doen om alle plannen van die tafel af te vieren en te zeggen: ons herzien die net niet, maar ons begint sommer van heel voor. Zou je zeggen, dit is waar ons nou is. Dit is moontlik. Hoe langer mens, hoe verder mens wegstaan van die grafiek af, hoe minder lyk die impak. Jy weet, ons is in die midde van die COVID-19 krisis en ons dink die wêreld het geëindig. Maar 2-3 jaar van nou af, as ons kyk na wat die impak is, dan sal ons sien dat dit wel 'n dramatiese impak gehad. Maar langtermyn, en ek kyk langtermyn na tendense, is COVID het dit 'n baie groot impak. Maar ons moet terugkom op het traject. En ons moet voor ons langtermijn doelwitte daar stel, en dan moet ons daar die doelwitte nastreef. En dit is behoort te gebeur op een rollende basis. Jy het ons te plan, soos jy gesê het, wat een dekade gelede omtrent amper gefinaliseer is, en baie het verander. Wat ons nodig het, is ons het plan nodig wat ons die hele tyd hersien, opdateer, en met een lopende tydshorison van 10 of 15 jaar. En dit het ons nie gedoen nie. Ons het die nationale ontwikkelingsplan geskryf, en in die begin daarna gekyk, maar toenemend op die rak geplaas, en om nie opgedateer nie. Ons skryf daar oor, maar ons dateer die plan nie op nie. Maar dit beteken waarschijnlijk dat jou eie scenario's, wat jy vir die land geskep het, of voorgestel het, dit sal waarschijnlijk ook hersien moet word. Ja, die toekomst verander die hele tyd. Niemand van ons het 'n kristalbal wat ons voorspellings maak nie. Ons doen scenario's om te kan praat oor die toekomst, om 'n basis te kry vir 'n debat. Ek het 3 scenario's gedoen oor die toekomst van Suid-Afrika: Nation Divided, Bafana Bafana en Mandela Magic. Ons is baie naby aan die Nation Divided scenario in my boek. Ek het nie geweet van COVID nie, ek denk niemand het geraai dit gaan gebeur nie, en COVID het die bestaande traject, negatieve traject in Suid-Afrika vererger. Internationaal het dit gebeur. So ja, ons probeer maar scenario's gebruik as 'n manier om op 'n gestruktureerde basis te praat oor die toekoms. Ek kan ongelukkig nie die toekoms voorspel nie. Maar denk jy hierdie COVID-effect uiteindelik gaan absoluut dramatisch wees in die sin dat kwalik ons wat nog van die rest van die wêreld sal kan herstel? Kijk, ons het baie werk gedoen rondom COVID, en COVID het omtrent 5 na 6 jaar van Afrika en die Suid-Afrikaanse ontwikkelingsvordering teruggevat. So, om terug te kom na die gemiddelde vlak van inkomste wat Afrika in 2019 gehad het, sal Afrika 5-6 jaar vat. En dan is ons terug na waar ons was in 2019. Suid-Afrika groei al, ons was alreeds in die moeilikheid lank voor COVID. Sedert 2014 het die gemiddelde inkomste of GDP per capita, gemiddelde inkomste in Suid-Afrika, negatief, die trend, traject is negatief. Vir ons om terug te kom na 2019, beteken ons is nog nie eers, dit gaan ons nog 'n paar jaar vat om terug te kom by 2014, toe ons gepiek het in ons gemiddelde inkomste.
ons moet Suid-Afrika, ons voorspelling is dat Suid-Afrika se groeikoers tot omtrent 2030 omtrent so 2% is. Dit, al wat dit doen, is dit hou jou tred met jou bevolkingsgroei. Dit beteken nie dat inkomste groei nie. Om te kom by die 3% wat ons dink moontlik is, dit is ver vanaf die 5.4% wat in die nasionale ontwikkelingsplan is, gaan strukturele hervorming vereis van Suid-Afrika. En ons allemaal sukkel daarmee. Ons allemaal vraag die hele tyd, maar wanneer gaan ons toe begin? Om daar die veranderinge wat ons allemaal weet moet plaasvind, te implementeer. En dit is nie net Suid-Afrika wat in die moeilikheid is nie. Ek doen langtermijn voorspelling vir baie lande. Ek was in die afloop op meer as een jaar gelede, want ons kan nou nie reis nie, was ek in Algerië, Tunisië, Ethiopië, en die Sahel, lande wat ons allemaal oor voorspellings te maak, Zimbabwe, Angola, elke land wat jy na toe kom, dink, dit is die einde van die wereld vir hulle. Dit is werkelijk vreselik. En as jy terugkom Suid-Afrika toe, dan sê jy vir jouself, eindelijk, het gaan sleg hier, maar het gaan nie so sleg as wat ons dink nie. Allemaal is maar in a, op die oomblik in een moeilike situasie. Nou, soos wat jy self genoem met jou een scenario, is a nation divided. Nou, vanaf dat jy dit geskryf het, is hierdie nation waarschijnlijk heel wat meer divided as wat het aanvankelijk verblijk is en buiten voor jou toe. Want ons het nou hierdie interessante ding ook van Malema, wat vir oud-president Jacob Zuma gaan besoek afleid en een bykie thee gedrink het en so aan. Wat seker dui op allerhande politieke mutaties wat nou kan ontstaan, wat verdeeldheid nog verder gaan verhoog. Ek dink dit is maar net een media foefie, om seker te maak, dat hy op die voorblad van die korante verskyn, en hy was ongelooflik suksesvol daaroor. Want ons allemaal praat oor iets wat geen belangrikheid in Suid-Afrika se toekoms het nie. Hier het jy Zuma, wat verantwoordelik is vir al ons probleme, en Malema wat probeer om petrol op die vuur te gooi. Nee, dit was in my opinie, en ek het geen besondere insig nie, was uitsluitlike media foefie om te sorg dat hy op die voorblad kom en dat ons allemaal praat oor die twee individue wat werkelijk die land nie enigszins goed aandoen nie. Ek probeer my inhou. Nou, ons praat oor COVID nou, as hierdie ingrypende nuwe wending wat plaasgevind het wêreldwyd. Maar in Suid-Afrika self is daar waarschijnlijk nog een ander aspek ook wat ingrypend verander het en wat miskien vir ons ander perspektiewe vandag gee. En dit is die kaping van die staat en korrupsie. Sou jy self saamstem dat dit 'n geweldige invloed ook gaan hê op scenariobeplanning vorentoe? Ja, dit het 'n dramatiese impak gehad en sal hê vorentoe. Ek is altyd van mening dat ons te veel aandag gee aan korrupsie en te min aandag gee aan die onvermoë binne in die staat. Jy weet, toe Thabo Mbeki president geword het na Mandela, het hy die land se beste breins, vooral onder die swart samelewing en intellektuele ingetrek in die presidentie in. Wat gebeur het toe Jacob Zuma inkom, is hulle het allemaal verlaat. En hulle is allemaal sit in die privaat sektor in Sandton en so aan. En daar is geen kapasiteit in die presidentie nie. En president Ramaphosa, wat die beste idees en sy hart en sy kop is in die regte plek, ek het geen twyfel daaroor nie, sukkel om 'n staat te herbou wat Zuma werklik vernietig het. En dis makkelijk om dinge te vernietig. Dis baie moeilik om dinge te herbou. Ons dorpies het nie meer ingenieurs nie. Hulle is nie in staat daarvan om hulle geld te bestuur nie. En daar is baie redes daarvoor. En ek vir eenvoudig komplekse omstandighede wanneer ek nou hieroor praat. Maar president Ramaphosa sukkel werklik. Sy primêre funksie, soos hy dit sien, is om te sorg dat die ANC aan bewind bly. En dit beteken die ANC moet nie split nie. En dit is wat die meeste van sy tyd, wat hy op soek. Ja, maar ek het 'n paar honde wat blaf hier in die achtergrond. Okay, gaan maar gerus aan, ons hoor jou duidelik. So ek dink dat daar is die onvermoë binne in die staat. En die onvermoë het dramatisch toegeneem, tesame met die korrupsie en die alle ander faktore waaroor jy gepraat het, beteken dat Ramaphosa werklik baie uitdagings het. En
ter midde van al die dinge probeer hy die ANC, die eenheid binnen die ANC hou. Ons moet onthou, as mens nou net dink aan die getuienis wat Sydney Mufumadi gelever het voor die Zondo-kommissie, dat die die totale inlichtingsgemeenskap en baie ander gedeeltes van die staat actief geïnstrumentaliseer is om te werk vir Zuma in die laaste paar jare. En ten spuite daarvan het Ramaphosa gewen in die verkiesingsveldtog teen Zuma. Maar binnen in die ANC en binnen in die staat, wat gekaap is, en die ANC is verdeeld, sukkel hy om beheer, om richting te gee. En soos ek bietjie vroeger gesê het, wat een groot probleem is, is die gebrek aan kapasiteit binnen in die presidentie self. Een van die dinge wat Thabo Mbeki gedoen het, is hy het een eenheid gestig binnen die presidentie, jy sal weet daarvan, wat werkelijk, het was bekend gestaan as die Imperial Presidency, want hy het al die beste breins in die land te samengebring en hulle die land bestuur van die middel af. Ramaphosa kry dit nie reg nie. Want niemand wil meer vir die staat werk nie. Want die staat het 'n ongelooflike bureaucratie in geword waar reëls en regulasies probeer kompenseer vir die gebrek aan kwaliteit kundigheid wat hy het binne die presidentie. Dit is nie verskonings vir gebrek aan leiding nie, dit is nie verskonings vir gebrek aan beslissendheid nie, maar dit help om te verstaan waaroor ons op die oomblik so sukkel. In Suid-Afrika sukkel, ek wil daar is geen twyfel daaraan nie, en ek wil nie roem daar omsmeel nie, dit is werkelijk, ons die land is in een baie moeilike situasie op die oomblik. By een geleentheid waar jy self teenwoordig was, het die kommissie gesê, daar is vir hulle twee dinge wat bietjie aangepas moet word om ekonomiese groei te bewerkstellig, en die ene is aanhoore staatsondernemings dat dit reggerig moet word, en die ander ene is dat die ontwikkeling van mense belangrik is. Nou, jy so half en half verwijs daarna, kundige mense moet op plekke dien waar hulle werklike inzet kan lever. Glooi jy hierdie twee dinge wat uitgelig is dier die kommissie, dat dit die nodige aandag kry, of moet kry? Ek dink dat wat ons moet doen is, ons moet ons prioriteit plaas op ekonomiese groei. Niks is meer belangrik in Suid-Afrika, is meer belangriker in Suid-Afrika, as om terug te kom na een groeikoers van 2-3-4%, en starig dekade na dekade, daai groeikoers op te bou. Daar is geen korttermijn oplossing. Daar is nou silver bullet, soos hulle sê. En dit gaan tyd vat. So, ek dink dat die probleme wat die land het, een van die probleme is die hele swart bemagtigingsteorie wat ons het. Wat ons moet doen in Suid-Afrika, ons moet sê, ons moet die ekonomie groei, en die beste brein en die beste vermoe om dit toe te laat moet gebruik word. Of jy swart, wit, pink is, dit maak nie saak nie. Sonder ekonomiese groei is niks moontlik in Suid-Afrika nie. En wat ons gedoen het met swart bemagtiging, is ons het apartheid in toenemend verplaas met 'n ander manier van groepe verdeel. Dit is nie die nie-rassige Suid-Afrika wat ons wil hê vir die toekoms nie. En Thabo Mbeki het probeer om daaraan te karren, maar jy het geweldige gevestigde belange in Suid-Afrika rondom swart bemagtiging. Maar dit is nie rondom swart bemagtiging nie, dit is oor wat nodig is om die Suid-Afrikaanse ekonomie te groei. Dit is belangriker as enig iets anders. Baie van die ongelukkigheid wat ons in Suid-Afrika het, is omdat ons is allemaal bezig om, ons is nie bezig om armer te word nie, maar ons is definitief nie bezig. Die gaping is bezig om te groei en baie mense is bezig om, vir alle arme mense, is bezig om werkelijk te sukkel. Die enigste manier om dit uit te sorteer is ekonomiese groei. Maar hoe kry mense daar ekonomiese groei? Wat moet eerst gebeur? Dan moet toch seker een reeks van stappen wees wat doelgerig toegepas moet word. Ja, ek dink die belangrikste wat ons allemaal seker oor wat ons allemaal van weet, is net om die staats, die SOE's uit te sorteer. Die geld wat ons gooi na die lugdienst, SAL en so aan, dit behoort net nie te gebeur nie. Maar dit is asof die behoefte om toenemend, om deeltyd
binnen in die ANC en die Tripartite Alliance met mekaar te debatteer en ooreenkomst te kry, asof dit prioriteit geniet bo enigiets. En omdat ons staat so toegegooi is onder regulasie en reels, is het asof ons nie kan vorentoe beweeg nie. Die beste voorbeeld is altyd die kwestie van die additionele spectrum wat nodig is vir cellfone, wat ons nou al vir hoeveel jaar oor praat. En daar is baie voorbeelde. Die, in die Eskom, in die krag, elektrisiteitsarea, weet ons dat as ons net besluit dat maatskappy nie toestemming hoef te vra om minder as 50 megawatt elektrisiteit te kan opwakker nie, het hulle nie 'n probleem nie. Maar dit vereis een verandering aan 'n regulasie. En ons is net nie bereid om dit te doen nie. So hierdie, dis asof jy een slak het wat in Gries probeer voorin te gaan. Niks beweeg nie. En dit is baie vir hierdie eenvoudige maatreels wat ek dink ons allemaal mee sukkel. Hoekom word daar nie vordering gemaak met van hierdie basiese maatreels wat die elektrisiteitsprobleem kan ontlok. En sonder die elektrisiteitsprobleem te ontlok, kan jy die ekonomie nie ontlok nie, ensovoorts ensovoorts. En die andere deel van hierdie probleem is dat ons is die hele tyd in Suid-Afrika op soek na hierdie silver bullet, na hierdie eenvoudige oplossing vir al ons probleme. Ons probleme is dat ons kwaliteit van onderwys, ons kwaliteit van gezondheid, die basiese infrastruktuur, ons nie in stand hou en verbeter nie. Ons dink ons gaan deur 'n destruksmodel of 'n plaaslike regering uitsorteer, of met die skep van 'n vierde agentskap vir ons grense, gaan ons grensbeskerming voorsien. Terwyl ons net die plaaslike regering laat werk, ons net die weermag en die polisie kry om hulle werk te kan doen, maar ons het die hele tyd probeer ons na hierdie foefies kyk. So ek dink daar is baie ruimte vir nie innovasie nie, maar vir beter bestuur. En dit is die, ek dink aan die hart van baie van ons probleme, is daar die gebrek aan effektiviteit wat ons sien in die staatsdiens. Die andere kwestie wat mens miskien net ook moet noem, is ons skuld. Ons beweeg nou in die richting van omtrent 80% van ons BBP, wat die skuld van hierdie land is, wat baie erg is. As jy die ekonomie in die groei kry, is jammer om te onderbreek. As jy die ekonomie in die groei kry, dan raak jou skuld nie 'n probleem nie. Ons skuldlas raak onhoudbaar indien ons nie groei nie. Ons het in die begin so bietjie gepraat daaroor oor die plan en wat miskien nie nou reg was van die plan nie. Maar die vraag is, was het hoegenaamd 'n plan of was het net 'n wenslys? Nee, dit was een baie goeie plan, maar ons moet eerst die politieke impetus achter die plan verstaan. Toe Jacob Zuma ingekom het, het hy gesit met Trevor Manuel, en hy het nie geweet wat om te doen met Trevor Manuel nie, en die beste manier om ontslaat raak van Trevor Manuel, was om hom sywaarts te skuif om te sê daar, gaan skryf 'n plan, en dan is jy uit my pad uit. Maar tweedens, as ons 'n plan het, dan sê ek vir my ministers, implementeer die plan, ek hoef nie van hulle, ek hoef nie toesig te hou nie. En daar die twee faktore was in werklikheid baie belangriker as die plan. Trevor Manuel en sy venote het 'n uitstekende job gedoen en met die nasionale ontwikkelingsplan. Hulle het eers 'n analise gedoen, groot boek wat hulle gepubliseer het, en toe die plan gepubliseer. Maar 'n plan is net so goed as jou implementering. En daardie plan wat nou amper 'n dekade oud is, is uit die aard van die saak verouderd, ons data verbeter, die werklikheid het 'n impak. So wat jy moet doen is, jy moet elke jaar, minstens elke 5 jaar, moet jy jou totale plan hersien. En jy moet nie sê die plan het 'n tydshorison tot 2030 nie, elke 5 jaar skuif jy daardie tydshorison uit, want dit is waantoe jy wil gaan. En dit is my net duidelik dat die realiteit het ingetree. Ons moet, ek wil nie sê van vooraf begin nie, maar ons moet weer kyk na waar is ons en waantoe wil ons beweeg, en dan moet dit geïmplementeer word. En as jy kyk na implementering, as die presidentie nie eienaarskap van haar plan het nie, en dit implementeer nie, gaan niks anders werk nie. En dan moet ons het 'n proses nodig wat ons dit doen, en dan moet besigheid en arbeid allemaal achter daar die visie kom.
ons gaan nie met mekaar ooreenkom oor Suid-Afrika en nasiebou en Rainbow Nation en al die dinge op die oomblik nie. Ons moet ons fokus plaas op ekonomiese groei en ons moet ons fokus plaas oor waarheen wil ons beweeg as 'n land. En dit is iets wat ons elke nou en dan moet hersien. Die nasionale ontwikkelingsplan met sy doelwit tot 2030 is nie haalbaar in vandagse omstandighede nie. Moet die werkswijze van hierdie kommissie verander, dink jy? Ek dink die werkswijze, dis die eienaarskap wat ek dink die probleem is. Die plan is daar om 'n visie te skep en dan moet die presidentie en besigheid en so aan en so voorts moet die eienaarskap en vat daarvan en dit implementeer. Die kabinet behoort elke minstens 1 keer 'n jaar te kyk hoe vorder ons in terme van die bereik en die doelwitte in die plan. Ons moet dit deurentyd gebruik as 'n visie waarheen ons wil gaan en so voorts. Maar ons het ook, ek gebruik die term plan, maar die probleem met die nasionale ontwikkelingsplan is dat dit nie eintlik 'n plan is nie. Dit is alles. En wat ons nie doen nie, is ons prioritiseer nie. Ek het aan die begin van hierdie praatjie of rukkie gelede die punt gemaak dat groei is belangriker as enigiets anders, ekonomiese groei. En dit behoort ons prioriteit te wees. In die tyd van Thabo Mbeki, toe hy die geer gehad het, ek denk van 1994 tot 99 daar rond, het Suid-Afrika gegroei en ons arbeid het gegroei, alles het gegroei. Want die ekonomie het gegroei. En die rede was baie te doen met die feit dat Mbeki gesê het, hier is 4 of 5 prioriteite en hy het gehou by hierdie prioriteite. Hy het nie alles 'n prioriteit gemaak nie. En deel van ons probleem op die oomblik is dat elke keer as ons 'n plan kry, dan is daar 17 of 18 of wat ook al punte, maar ons prioritiseer nie. En ons prioritiseer nie die wat werklik belangrik is nie. En op die oomblik wat werklik belangrik is, is ekonomiese groei. Net ekonomiese groei kan help met ons inequality, met die gebrek aan werk ensovoorts. En dit sal ook ons skuldlas uitsorteer. Sodra jou ekonomiese groei begin toeneem, is 'n skuldlas van 85%, 100% nie meer so 'n probleem nie, want jou die basis waarvan jy die berekening doen verander. Nou, jy is nou in 'n instelling jouself waar jy nou toegang het tot verskillende vlakke van regering en waarskynlik vir hulle insette lewer ook en so aan. Maar ons gewone burgers hoor of weet niks van wat agter die skerms aangaan met die beplanningskommissie nie. Hulle het nooit werklik gepraat en mense ingelig en gesê dit is wat aangaan nie. Hoe jy dit is ook iets wat moet verander. Die beplanningskommissie is meer aktief die afgelope 6 tot 9 maande. Ek het self 'n paar keer 'n aanbieding gedoen daar en hulle is besig om weer van die grond af te kom. Hoekom dit so lank gevat het, weet ek nie, maar dit wat kort is die eienaarskap en die bestuur van die presidentie af en dan die hersien van die totale plan. En ek dink jy kan die hersien en die opdatering van die totale plan gebruik om daardie nie eenheid nie, maar allemaal achter dieselfde kap van die byl te kry. Want dit is wat ons nodig het. Ons gaan nie nou social compact in Suid-Afrika bijeenbring nie. Ons kan ten beste besluit op ons prioriteite en waarheen ons wil beweeg en dan hooplik kan besigheid, arbeid, die regering allemaal sê, dit is waarheen ons wil beweeg en die struikelblokke op pad soontoe moet ons uit die pad uit haal en ons kan môre of oormôre of die dag daarna kan ons nou begin gesels oor jou geskiedenis en my geskiedenis en ons ongelukkigheid en al hierdie tipe dinge. En ek dink dit is eintlik prakties die enigste manier hoe ons vorentoe kan beweeg. Maar iemand moet die leiding vat en hulle moet daai leiding en hulle moet daai rigting gee. En dit kan net, in my opinie, net van die regering, van die presidentie self afkom. Jy het ook in 'n openbare optrede gesê dat die negatiewe storielyn van Suid-Afrika moet verander. Nou, ja. Hoe kan dit gebeur en wat is die positief dan? Ons is in 'n moeilike situasie in Suid-Afrika, geen twyfel daaroor nie, maar ons is so negatief. En blankes in Suid-Afrika veral
Want baie van ons familie, ons kinders het die land verlaat. En ons gaan nie sit, vertrouwe in, die, in onszelf en die toekomst van die land is die beste stimulus wat ons kan kry. Ons is allemaal in diezelfde boekie en ons moet saamstaan vir die toekomst van die land. Daar is nie een ander manier nie. Ons gaan hierdie land nie omdraai as ons die hele tyd met mekaar beklei oor wat se voordele of nadele en ons geskiedenis en sovoorts nie. So daardie kwestie van 'n positiewe storielyn is baie belangrik. Een van die dinge wat so opmerklik is as jy kyk na Suid-Afrika se ekonomie is die omvang van die belegging van Suid-Afrikaanse maatskappye elders in Afrika en in Australië en in Nieu-Seeland en Amerika, maar nie in Suid-Afrika nie. Hulle belê nie in Suid-Afrika nie, want hulle het nie vertroue in Suid-Afrika nie. En deel van daardie gebrek aan vertroue is omdat ons so negatief is oor ons land en ons so negatief is oor alles wat in die land aangaan. En ek weet nie wat die maklike manier is om dit te verander nie, maar daai buitelanders gaan nie in Suid-Afrika belê as ons nie bereid is om in Suid-Afrika te belê en as ons nie werk maak van ons toekoms nie. En dit is nou maar net waarheid. Ons moet hierdie negatiewe storielyn probeer verander. Maar Suid-Afrika is die enigste ouens wat sukkel nie, ek verseker jou. Oral waar jy gaan, almal dink die situasie in hulle land is besonder sleg op die oomblik. Gaan jy self ook, soos wat ek aan die begin gevra het, jou scenario's herbekyk, miskien aanpas of heeltemal met iets anders terug en nie kom? Ek doen dit die hele tyd, Freek. 'N boek is iets wat jy op die, weet, publiseer en dit is, ek denk, weet, vas. Maar ons werk die hele tyd. Ek het sedert Fight of the Nation, ek denk 3 of 4, lang publikasies uitgesit oor die toekomst van Suid-Afrika en wat gedoen kan word, verlede jaar 2. So ons werk die hele tyd aan die toekomst van Suid-Afrika. Ons werk die hele tyd aan waarheen ons op pad is en wat behoort gedoen te word. Maar ek dink die essentie van die langtermijn vooruitskattings wat gemaakt is in Fight of the Nation, ek dink nie dit is so ver van wat gebeur het nie. Die kwestie is net op wat er van die 3 paaikies is ons. En ongelukkig is ons nie op die Mandela Magic scenario wat ons graag op wil wees nie. As jy nou vir iemand moet motiveer, soos wat jy sê, om 'n positiewe storielyn in die openbaar te handhaaf, wat is dit dan wat ons werklik oor positief kan wees? Of wat sal jy vir so 'n persoon sê? Ek dink een van die dinge is dat langtermyn is een van die groot markte van die toekoms is Afrika. En die enigste area waar Suid-Afrika werklik kompeterend is, is in Suidelike Afrika. Dit is een van die vinnig groeiende streke in die wêreld en met die Continental Free Trade Area wat nou begin, gaan Afrika as 'n mark oopmaak. En Suid-Afrika, vooral met ons gesofistikeerde finansiële instellings en relatiewe goeie infrastruktuur, is baie goed gepositioneer om te groei en in Afrika in te groei. Dit is die enigste mark, soos ek sê, waar ons kompeterend is. En dit is ons natuurlike area van groei en waar Suid-Afrika werklik kan goed kan doen. So die Afrika mark en die potensieel in Afrika dink ek is 'n geweldige voordeel wat ons het. Tweede ding is maar net Suid-Afrika op sigself in terme van sy natuur, sy skoonheid en die voordele wat ons het. Ons lewe, beide jy en ek, Freek, baie goed in Suid-Afrika. Ons het allerlei probleme. Maar en ons is baie keer negatief en versla oor die land. Maar ek dink ons kan eintlik baie keer nie so, miskien moet ons bietjie meer positief wees, praat nou oor myself, oor die land en sy toekoms, want daar is nie 'n ander oplossing as om te help stoot aan die waanie. Daar is nie geen besonderse ontwikkeling wat Suid-Afrika gaan laat verander, behalwe as sy inwoners self besluit om hand aan die wiel te plaas nie. Jy het net nou in die voorbygang gesê dat dit nie nou die geleentheid is vir Suid-Afrika om 'n sosiale kompak aan die gang te kry nie. Aan die ander hoe ons gesamentlik met 'n visie vorentoe gaan en as vennote mekaar ondersteun. Persoonlik reken ek dit is nie moontlik
dat ons werkelijk vordering gaan maken, als ons nie in die koppe van mense kan inkom en ons koppe saam kan vorentoe dink nie, dan moet toch sekere manier wees hoe mense so iets hier kan aanpak. Ja, my opinie is precies wat jy nou verwys, is om gesamentlike visie te van waarheen ons op pad is. En die sosiale kompak is nodig. As ons nie deel is van dieselfde land en so nie, dan, maar al wat ek sê is, produseer eers ekonomiese groei. Dit is al wat ek sê. En sodra jy die wiele draai, dan gaan baie dinge verander. En ons moet op een of ander stadium, moet ons vergelyk kom van waar vandaan ons kom, wie ons is en waarheen ons op pad is. Geen twyfel daaroor nie. Maar ek dink op die oomblik om deur 'n geweldige, omvattende, langdradige en moeilike en pynlike proses van 'n sosiale kompak te gaan, ek dink nie dis die tyd daarvoor nie. Ek dink ons het ander prioriteite en die nommer 1 prioriteit is om die ekonomie in die gang te kry. Dankie Silje, baie dankie, groot waardering, voorspoed vir jou. Baie dankie Freek.